Môre môre. Ek lees vanoggend Eksodus 12 en dit tref my so diep. Elke huis moes 'n lam kies. Nie sommer enige een nie, maar een sonder gebrek, perfek, vlekkeloos. En dan moes hulle dit bewaar. En op die regte tyd moes dit geslag word. Nie uit tradisie nie, uit gehoorsaamheid. Want net die bloed van daardie lam sou hulle red. Toe lees ek 1 Petrus 1 en daar staan geskrywe: Julle is nie losgekoop deur silwer of goud nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n vlekkelose en onbesmette lam. Jesus is daardie lam, nie net vir Israel nie, vir jou en my. Nie net simbolies nie, maar werklik. Hy was rein, sodat jy nie verdoem hoef te wees nie. Het jy geweet? God vra nie jou perfeksie nie. Hy het syne gegee. Jy hoef hom nie te verdien nie. Hy het reeds die prys betaal. Die lam is gekies, geslag, gegee vir jou. As jy vandag voel jy is nie goed genoeg vir God nie, onthou, hy het nie op jou reinheid gewag nie. Hy het gekom met syne. Kom ons bid saam. Here Jesus, U is die lam sonder gebrek. U het my plek ingeneem. Ek aanvaar U offer. Was my, red my, maak my weer nuut. Ek gee oor, want ek kies U. In Jesus naam. Amen. So, moenie vergeet nie. God het nie gevra vir 'n simboliese offer nie. Hy het 'n volmaakte lam voorsien. Leef in daardie genade. En onthou, dalk is jy die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet.